Langer as my voorgeslagte gelede, op 'n onsekere dag soos vandag, met spatsel son wat wolke kook in 'n metaalblink lug, het 'n voorbarige vis impulsief op die water geloop. Ander seebewoners het soos die maak en breek van kwiksilverblomme die onbekende skadu op die oppervlakte kom verken. Die wind het lag verby sy ore gedroom. Die golwe was bonsende hande om sy voete. Die sand het warm gelê en wag. En sonder om iets meer in ag te neem, het hy lomp geseil kruip tot waar sy eerste voetstap die donker grond laat bewe het.